Hey you guys. I decided I was gonna make a video for you today about my hair. Everybody always asks me about my hair, but I want to show you what it actually looks like when it's dirty. And I will be filming most of this video in Afrikaans because it's mostly South Africans that are asking me about my hair. So I haven't brushed my hair. This is what my hair looks like when it's dirty. Like this. In South Africa, this would be kroeshare. Kijk hoe ik mijn haar. Die is mijn kroeskop. En hier heb ik mijn haar afgebrand. Accidentally. Van die dingen, ze was te warm. Die eiste. Zo. Die is hoe mijn haren lijken, jelle. Oké, so die is die borstel wat ik use. Is een Denman brush. Denman. Denman. En ik ga al die links hieronder sit vir jylle, dat jylle kan sien wat ik, al die goed wat ik gebruik, die products. En moet nie worry nie, ek het die cheapste link gekry, dat jylle nie te klomp geld moet betaal nie. Maar, jyre, dis my ma se ID foto hier van die 70s. Daar, net so. Met rooi hare, actually. My ma was rooi hare gehad. Toe sy ek kind was. Sien jylle hoe ek kan. Nou kan jylle rechtig sien, my ou. Yes, mother. Daar is niks vol tussie. Is net ek en jy. Ek en jy. Soos Chad sê, skit jy skouwis. Lekker jy. Ek haat hy lekker jy, weet jylle. Ek haat het. Mens het het te veel geuse, man. So. Jylle, wow, my haar is droog. Ek het lang as haar gewas. Week en haar afsieke. So hierso. Kijk jy nou, ek het gekry die kakhaar van die familie, you know. My sisters, weet jylle, hulle kan hulle kop onder a kraan, God, ek kan nie, ek wil nou gesê, dat potwater, a kraanwater sit, ne, en net so, draak het droog krullerig, mooi, hy krulle wat, Mariah Carey gehad het, toe sy eerste begin te famous geraak het, but, ja, so die, is nou my haare, weet jylle, ek dink, ek het te veel make-up op, moet ek die make-up gaan afhaal. Ek het een nieuwe make-up getry, maar nou lyk ek aan goudgeel. Dit is soos een rechte kalle. High yellow, hulle noem het mos daar hier so in Amerika. Your high yellow. So, anyways. So. Ek was my haare, ek trek nooit my haare so nie, maar vir julle moet ek my nou wees. Italian vis. Ek is in my toilet vandag. My en my manse toilet. Kan nie vir julle actually wees het. Hy is nou die tub en die shower. Dan dek nou my julle counterfall goed wat ek vir julle vandag gaan wees. Wat ek die kop moet aansit. Aan die kop moet sit. Dat het so beautiful moet lyk. So sien julle nou. Hier is Auntie Sharon. Sy haare nou. Dik en kroes. Nou is jylle geschok moes nou. En daar is misschien die Sharon wat jylle ken nie. Na? So, ek gaan gauw my haare was. En usually was ek my haare met Head & Shoulders. Jylle het moes Head & Shoulders. Het klink snaaks om het anders te sê. Head & Shoulders. En dan use ek a treatment. Somtijds use ek a conditioner, but meeste van die tyd, because my haare is so droog, na. Jylle kan sien, ek gaan dit na haar sit. Ek het droog haare. Ek weet het skyn, maar het is die skynerige as ek voor julle is die. You know, but so usually dan doen ek die en ek treatment en ek use altyd olive oil vir my haare. Die is die treatment wat ek use Queen Helene, ek gaan nou vir julle. So ek doen Head & Shoulders en dan doen ek Queen Helene. En, maar as ek die cholesterol treatment aan my haare sit, ek sit olive oil in, jy kan sien,
weet jy of jy kan sien die olive oil. Nee, jy kan nie sien nie. Maar as olive oil in, jy gaan 'n different shot doen dat jy kan sien binne in voor ek het begin use. En dan sit ek dye op my hare. As ek het was, na ek geshampoo het, sit ek die Queen Aline. Het is wel lekker ryk, maar is amper soos 'n hairdresser ryk. Die wat hulle doen as hulle klaar jou hare gekolor het, as dit hulle mos hy conditioner wat so lekker ryk, het ryk soos die. Oeh, sorry, skop ek smarie. Dan is dit. Maar, sê maar, ek is nou klaar en ek het aan vir 'n half uur of so, ne? Ek sit dit aan vir 'n half uur. En dan, of minder, soms doen ek net in die shower, as ek die dag wanneer ek nou my bene skee en al die, julle ken mos van die, is wat mos langere, dan shampoo ek, sit die op my haare, ek gaat alles, ja, ek proces gaat ek vir julle wees, want ek wil julle moet het recht doen, moet nie morgen, morgen sê Sharon het gesê, en toe val jou haare uit die, so, but ja, so ek gaan die doen, gauw shampoo, en gaan ek vir julle wees hoe like my haare, nadat het geshampoo was, but, ja, hoe ek wil windbroekie, ek het nog eens geëet vandag, het so dank ek aan julle om vir julle video te maak, so julle moet appreciative wees, vir al die week wat ek ingesit het. Anyways, so ja, ek gaan gewoon my haar was, shampoo, head and shoulders, en dan gaat ek vir julle wees, stop die video, en vir julle wees die Queen Helene, hoe ek het aansit aan my haar. Na? Okay. Weet julle, is terrible as jou lighting hier reg is, sê. Jere, kijk jy. So like my haar, na ek geshampoo het. Sien of ek kan nader wees. So, like it. Mos. So nou, gaat ek er het gauw, condition, condition vir julle. En vir julle wees wat ek doen. Oh, dat is nogal cute, ne? Cute like ek, die wave. Ek heb ons nou al 1.5 jaar laas my haare gerelax. Kijk hier, nou julle kan sien die new growth, hier so. Hier is die new growth. So ja, wat ek gauw. En hier so het my haare afgeprik hier, ek het ons die blerie kam, het ek te warm gehad. Kijk hier, ek gauw sien of julle kan sien daar. Toe prik het net daar af, net so. Anyways. Hier is my queen, die blerry, Helene. Niemand knows my hele lighting af, ha, julle kan my so sien nie. Jere, asjeblief. Nee, ek kan nie die lighting reken nie. Anyways, Queen Helene, en, oh, het werk nogal net so self, ek hoef hier. Queen Helene, en, nou kan ek miskien vir julle binnen wees, sien julle? Daar, as jy gaan sien, die olive oil hier in, daar is olive oil stikkies, maar is alles gemix in, so wat ek doen is, geuse, en krullerige haare nie baie, die dime size en quarter size is kakpraat, because, ek nie meer as die gewone mens, nie? So now, I slather this on, or lather this on, want my haare. Now usually as ek in die shower, in die shower, nou, as ek moes nou so, en dan sit ek so maar alles aan. Maar ek gaat hier in die shower klim vir julle nie. Ja, as julle die mekaar mense daar, vir alles sien. So, die leiding is nogal bitter. God. Hoekom maak ons een oor toe as ons so maak? Hoekom? Anyways. So, nou die borsel, die gauw vir julle wees. En my haare kom die paie uit, die vir even toe ek my haare gekam het, die is wat ek nou uitgehaal het, my borsel uit. It's like nothing. Na? So, usually my hair is wet. Then I stand under, want die goed is baie stikkerig, ne? Is cholesterol. As Queen Helene se cholesterol. So,
Hy is ook al sy dood, dis sy te veel cholesterol gehad. Anyways, sien julle, het maak my haar stryp, because my haar, die is mos, sampe so relaxing, so dik. But, en ek trek my haar aan my mense, because die is a rubber borsel, en die is die sound wat het usually maak, ek dink die mense, woe, jy breek jou haar, breek jy my haar nie. Wat sien julle elkaar? So myne, ek sit, soos ek wil al sê, dat ek sit olive oil in. Ne? Die rede hoekom ek olive oil in sit, is want my haar is baie droog. En ek sit olive oil binnen allemaal, amper allemaal my conditioners. Ek het gebruik, wat is hy conditioner? No sulfate or sulfate free conditioner en shampoo. Maar ek het scalp problems. Ne? Ek het, wat ek een kind was, het ek die wit scalp gehad. Die, dan moet ek elke maand dokter toe gaan vir die brein ointment wat hulle op my kop gesit het. Ja, ek was die, ek was die kind gewees. En dan, as ek krap, as ek net wit stikke wat toe. Nou, as ek hier een anti-dandruff shampoo use, ne, dan kor hy terug. So ek moet altyd Selsun Blue of Head and Shoulders. Dit is die enigste soort wat vir my help. So dan use ek die. En dan, like my haar weer nice, you know. But, ek wonder hoe lang my haar nou, as ek het lang las gecheck. Want ek sien het groei nou, nou wat ek moest nou ophou het met die relaxing. Nie dat het die gegroei het toe ek gerelax het, want my haar was lang toe ek gerelax het. So by my braas is trep gewees. So, maar julle, die, ja is nogal, maar my haar groei nou ongelijk, ek moet het weer knip man. Maar ek like die knip, ja raak het weer kort. As ek knip, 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 dan daar, het groei, het vat te lang om te groei. Weet julle al hoeveel jaar ek al gesê, ek wil waist length hee. Tot by my waist, achter op my rug of wat even. Maar knip elke keer raak ek kwaad vir myself. Julle ken mos van die. Jy ken mos. Sê jy, ja, maar ek kan my haar vat hee man. Vat te lang om uit te groei. So. Ek gaan het nou meer nat maak en dan gaan ek weer vir julle terugkom, ne? Ne? Because die is te droog, my haar is te droog. Kijk jy, ek gedang, jy gaan nou een beetje verder staan van die camera af. But, nou so, dan kam ek my haar uit, ne? Julle kan het nou sien, ek gaan een beetje wegstaan. Kan julle sien? Kam my haar uit. Anyway. Kam my haar uit. Het is nogal lang, het raak nogal lekker lang nou. Maar weet julle, altyd my haar groei soos die elke keer. Een kant is langer as die ander kant. Altyd, jy kan het gelijk sien hy hoeveel keer. Jy moet nie worry nie, ek breek my haar nie. Is die sound van die borsel man. Because ek is baie gentle, want ek is, I'm tender-headed. Dat is wat hulle was hier noem. Tender-headed. En ek chunk, ek het so my haar joh, as chunk ek joh. Voor mijn auntie mijn haar op hoesel. Ik is die kind wat zo. Ja, die was ik. Dus jylle, jy gaan neer en sê, ek wil nie meer gaan nie. Want ek wil die haar gekam met die. Nou, my kop is baie, baie. Sia, as iemand kan nie na een black hair salon nie. Toe gaan nie my kop is 7 dag. En hulle ruk en plik, want hulle is mys gewoonte aan die haar. Want hulle is so trek. Anyways, my deep borsel is nou op die Queen Aline op het. En soos julle kan sien, kyk ek, my julle kop is uitgekam, ne? En die is al wat ek gekry het, wat uitgekom het. So, ek breekie my haar af, he. But, laat ek vir julle wees, a trick met deep borsel, as jou haar is waverig, ne? Jou haar is waverig. En jy wil nou, jou haar het droog laat raak, maar jy wil het hee. Mees aan die tijd mense, sê maar as natural, kan jy net so borsel, ne? Strijd af. Want ek het ons nog die relaxe patte hier, so van hier af. Want hy is een jaar en half so growth. So van hier af tot hier is relaxe mos. So, wat ek somtijds doen, is, as ek smaak, jy ne? Jy vat jou haar soos die. Jy twist, hulle doen die mos. Ne, jy twist, jy twist, jy twist, ne,
Daar doen jy sections soos die. Hoe wil ek aan die sien? Sections. Daar lyk het soos een dreadlock. Maar, sê vir jou as het droog raak, dan is het krulle. Die boosel doen die. Denman. Jy kan al klaar sien, al daar begin hulle te... maar jy moet het moet droog raak in die krullen. Na? Raak droog in die krul. En dan, maar ek gaan nou my haare afwas, want die is alweer genoeg. Nou wat ek doen, die Queen Helene is baie dik. En is terrible as jy afwas. En so mense wat het try, hulle sê, is weekie vir hulle nie. Maar die trick is, jy moet een klein beetje shampoo use. Om die olie en die vet terug uit jou haare uit te haal. You know? So wat ek doen, ek was al die uit eerste, spoel af. En dan use ek een klein beetje shampoo. Om het, om die rest, die hoe sê jy? Die afval. die extra man, aftaal. So, so dan vat ek die uit, was my haare, was het uit my haare uit. En, maar ek denk nogal nou na al die jare, ek denk nogal, ek het wavy haare, ek het die krullerige haare nie. Maar, you know, ek het hier nog die krul in my koppie, ek het a wave. En dat is een beetje stijl, mos nou tussenin, you know. So, ja, ek gaan nou vir julle wees, sê my ek nou klaar gewas en geshampoo en gecondition of deep condition, dan, en ek gaan vir julle wees wat die ander deep condition ek use. Ek use a pakkie, is net so a kleine pakkietje, by Walmart, is $1.77. So, ek kan het vir julle, die link hieronder sit, daar kan julle die ook use. Ek use die een keer een maand vir my haare. Maar die doen ek so maar net gauw in die shower, soos een vannige shampoo, soos een conditioner, as a treatment, maar ek use het soos een conditioner net vannig, spoel uit, maar ek use die shampoo nie, want die is dikker as die. En dan blonk my haare jong, so ek kan een dag die vir julle doen. Maar die ene is die een wat my favorite is, because ek voel soos ek nourish my haare. You know? Nourish, hier vir my haare, kos. So, ja, ek gaan gewoon afwas, gaat julle wees. As ek nou. But, dan sit ek, moes nou die handdoek op my kop. En, dink die gaat distracting, dus as ek het nou oor die, dan was gooi, maar ek gaan het so my hier so gooi, you know. Gaan julle my sien. God, ek dra vandag as denim met die denim. Die lus gaat om aan te trek, jy dink, wacht, ek wil gewoon niet. Want my nek wees altyd so donker, you know. But, jo, ek is mooi. Julle weet ek is mal. But, sien julle die so my haar al ek. Ek weet jy of julle kan sien die difference in die, die is my natural. En die onder is actually die relaxer. Ja. So, ek gaan dit gauw droog maak, ne? Ek is nou terug. Jere, ek moet my top afhaal het. Because, het was so warm. En die airconditioner is aan. Maar sien julle hoe blink het al klaar? Kijk aan. But, nou, usually ek use die chi. Dat is al die ene wat ek ga use het, ne? Maar, die is a heat protectant. It says, Iron Guard. What, 44? Iron Guard. En ek het die link hier vir julle onder gesit. But, dan use het, en het reks is, soos perfume, joh. Dan spreid jy het aan jou haare. So, ek gaan gauw aan my julle kop spreid. Gaan ek julle wees, ne? You simply the best. Dun, dun, dun. Christina nou. Sien julle. So lyk my haare. As het klaar geblauwdraai is. En julle dink as a makkelike task. Of hoe sê mense task? Ja, julle dink as makkelijk. Julle dink. Ek het stijl haare. So laat ek gauw vir julle wees. Nou. Wat ek twee stikke, ek haal vier
dit nou? Gebruik die Afrikaans uit die boonste rakke uit. Sien julle hoe lyk Sharon nou? Dis dat ek deur gaan dat ek vir julle moet 'n presentation gee. Die hoe ek lyk soms op 'n video en lyk ek beautiful jong. Maar hierso. Daar. Sit my haar vassie boe. Oeh, moet my nek kijkie. Ek weet nie, ook is my nek so donker. En ek as die diabetiekie of pre-diabetiek klaar gegaan vir die toetsmense. Ek het die nek al van dat ek een kind toe. Kind is. Hulle moes my nekies gaan roep. Dit was my bijnaam, nekies. Saartjie en nekies. Kijk daar, al die bos. Baas. Cape Town, wat sy oudjie sy naam? Youngster. Cape Town. Bos, ek is bos nou. Waar is my ander klip? Hou aan. Hier is my ander klip. En soms use ek so maar net so scrunchie ding. En maak ek een kant vast. Maar vandag het ek daarom twee klips. Weet jy, hoe is ek so organise vandag hier? Maar laat ek vir julle wys. Nou gaan ek gauw my head draai. Ek gaan vir julle wys, ek gaan dit video insit. My, is a American ding. As lyk soos a oontjie, ne? So ek gebruik sinds ek nou nie my haar relaxie, use ek die kam, die warme kam. So die kam gaan binnen in die oontjie in. Daar raak het warm. Nou in Suid-Afrika, jy kan op die stoof sit of jy kan het op die gasstoof sit ook. So as jy het op die gasstoof sit, wees net versigtig dat dit te warm is. En as het te warm is, laat het afkoel. But usually kan jy op een stuk wit toilet paper, kan jy jou kam sit. En as die kam begin, of die toiletpaper begin te bietjie geel raak, dan mean die kam is te warm. So moet het die gebruik, en is te skrooi jy, want ek het die, ek was besig om music te luister. Sien julle, gaat julle soos my lyk. Toe brand ek my chat. So, en die mense wat die weet wat chat is, sien vir af jou colored front, asjeblief. Chat is gesig. Of die area, you know, general area. But, ja, toe brand ek, maar usually, ek gaan nou vir julle wys hoe ek het use, ne? So, die is soos die oontjie lyk, en dan enige warme tool, of whatever, kam, warme kam, of flat iron, ek kan nou nie myne kry nie, ek weet nie waar het is, hier die ronde ene, en dan sit jy die in, dan raak het warm. Sien julle die texture van die twee haare? Die het ek nou klaar gedoen met die kam, en die is my haare, nou, ne? Nou vat ek gewoon die kam, so het op die tissue, of toilet paper, wit, dat jy kan sien as het geel is, want jy wil jy ook sien al brand die. Wie van julle, blijm julle van my. Ek kan nie regulate temperatures sien, my naam is Sharon, nie Jesus nie. So ek kan ook die oorals wees sien. Ah, die is brek warm nou, is goudgeel. Die, dan was een tissue. Maar kan julle sien die difference? Ek hoop julle kan het sien, die difference aan die texture. Die en die. So dat ek goed die ek kan. Ok, sien die na. Sien as ek vir julle moet wees, want anders te voel ek my way dear, you know. En dan use ek die kammetjie. En dan boom. Sien jy raai? Even as jy wat mens is en jy Stiff wat? Even as jy een wit mens is, en jy kroeserige haare, kan jy ook jou haare so doen. En dun stukkies, nie groot stukke nie, want as jy dinges haare het, hoe sê hulle? Kroeshaare? Of wavy? Of krullerig? Hy is hoe ek het toen ek hou die stikke haare, trek ek
Ik trek je zo'n trekje. Maar ik hou het vast. Beautiful. En net één pas. Die klompje hier, want anders brand je je kop. Je brand je haren. Sneller. Daar. En zo doe ik mijn haren, mensen. So this is what I'm talking about. When you burn the tissue with the... oh my gosh, with the comb. Ik kan dat nou niet eens dunkie. So then that's too hot. It's te warm. Je brandt al je haren af. Was scorching my hair a little, and then sometimes you can see that there's a little wave, so you can just go back in because that's the part that you didn't touch and just comb it, and the wave is gone. Oh, I can use my hiccupsy and dan doen ik net die boom and dan zien jullie van mij. Met die haren, dan wil allemaal die. Allemaal wil dat die. And that's how I do my hair, you guys. So, I just wanted to show you guys in natural light what I really look like. So, this is what my hair looks like when I go on camera. En dan zie ik voor jullie allemaal. En allemaal wil ik ze sharen. So, daar jullie nog eens zien hoe doe ik mijn haren. En as jy enige iets anders wil weet, laat weet jy my hieronder by die link of in die comments, so dat ek vir julle kan laat weet. So, ja. Yeah. Maar wat dan julle is mooi, ne? Kijk hoe blank my haare. Kijk. Is net rooie rag. Hoe is dit so rooi? But ja, yeah. Thai is hoe ek like nou.